Nou vrienden, ons gaan oor tot die skriflesing en ons gaan uit Lukas die tweede hoofdstuk lees vanaf die eerste versie, die evangelie volgens Lukas' beskrywing, die tweede hoofdstuk vanaf die eerste vers. As jy jou Bybel saamgebring het, is jy welkom om daar oop te maak, so nie, luister jy net mooi ook na hierdie eeuwoue kersverhaal wat Dr. Lukas, wat ook 'n geskiedskrywer was, vir ons neergeskryf het. Lukas, die tweede hoofdstuk, vanaf die eerste versie, gaan ons met mekaar saam lees. En ek lees uit die ou Afrikaanse vertaling van die Bybel. En in daardie dae het daar een bevel uitgegaan van keizer Augustus, dat die hele wereld ingeskryf moes word. Hier die eerste inskrywing het plaasgevind toe Sireneus gouverneur van Sirië was. En allemaal het gegaan om ingeskryf te word, elkeen na sy eie stad. En Josef het ook opgegaan van Galilea, uit die stad van Nazareth, uit die stad Nazareth, na Judea, na die stad van David, wat Bethlehem genoem word, omdat hy uit die huis en geslag van David was, om hom te laat inskrywe saam met Maria, die vrou aan wie hy hom verloof het, wat swanger was. En terwyl hulle daar was, is die dae vervul dat sy moes baar. En sy het haar eersgebore seun gebaar, en hom toegedraai in doeke, en hom in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Ons lees saam net tot so ver uit die Here se woord. Kom ons buig net weer ons hoofde, en dan doen ons net weer 'n kort gebed saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons die Bybel laat opteken het deur U Heilige Gees, en dat dit anders is as enige ander boek, dat die woorde daarvan lewende woorde is, dat die feite en die geskiedenis daarvan absoluut betroubaar en korrek is, en dat ons vanmôre nog hierdie verhaal duidelik kan lees. En Here, ons vra dat U met ons praat. Ons wil nie net terugdink aan die gebeure en die geskiedenis vanmôre en wat daar plaasgevind het 2000 jaar terug nie. Ons leef in die jaar 2007 in 'n moderne, postmoderne tyd. En ons vra dat U in hierdie moderne tyd met ons sal kom praat. Ons kom vra dit in Jesus naam en met danksegging. Amen. 2000 jaar gelede is die Here Jesus Christus op aarde gebore. En toe hy in hierdie wêreld ingekom het, wat was die wêreldpolitiek van daardie dag? Wel, eerstens weet ons, die Romeine het die destyds bekende wêreld regeer. Die Romeine het ook Israel oorheers in die tyd toe die Here Jesus binne in Israel gebore is. Die Romeine het 'n tydperk van vrede, omtrent 700 jaar van vrede oor die wêreld gebring. In hulle regeringstydperk was daar nie oorloë nie, soos wat hulle die wêreld beheer, die destyds bekende wêreld beheer het. En hierdie tyd van vrede het die Romeine paaie gebou na die verskillende bekende wêrelddele, sodat mense op paaie kon beweeg. Die Romeine het skepe gehad, sodat hierdie skepe al die bekende groot wêrelddele kon besoek. Dit het die platform geskep, dat toe die Here Jesus Christus 2000 jaar terug hier gebore is, hy in 'n tydperk van vrede sy boodskap kon verkondig, sy disippels kon oplei, en uiteindelik uitstuur, en hulle kon op daardie paaie wat gebou is, en met die skepe wat oor die hele wêreld, destyds die bekende wêreld, gevaar het, kon hulle die evangelie na die uithoeke van die destyds bekende wêreld neem, sodat Paulus skryf 60 na Christus, is omtrent 35 jaar, nadat Jesus gesê het, hulle moet die evangelie verkondig, het Paulus geskrywe, dat die evangelie die hele wêreld bereik het, verlede tyd, bereik het
die destijds bekende wereld, want die Romeine het die infrastructuur daarvoor geskep. God het alles so bepaal. Maar daar was ook een ander nasie wat een invloed gehad het in daar die tyd toe die Heer Jesus op aarde gebore is. En dit is die Grieke. Die Grieke. Onder Alexander die Grote het ook die Grieke net voor die Romeine wereldheerskappy gevoer. En die Grieke het een nieuwe taal aan die wereld geleer, die Griekse taal. En dit was die algemene spreektaal in een baie deel van, groot deel van die bekende wereld. Soos Engels vandag een wereldtaal is. En als jy een bietjie Engels kan praat, kan jy jou in die meeste werelddele help. So was het met die Griekse taal in daardie tyd. En die Griekse taal was een besondere taal. Die taal het die vermoë om sekuur uit te druk wat bedoel word. Dit was die taal waarin die Heere God bepaal het, die Nieuwe Testament uiteindelijk geskrywe sou word. En die Heere God kon geen beter taal kies as die Griekse taal nie. Want ondubbelsinnig kan die Griekse taal om uitdruk, soos geen ander taal dit kan doen nie. En daarom het ons ook die geskrewe woord, want Jesus het nie net gelewe nie, hy was ook die woord, en hy is ook die woord, en hy is die geskrewe woord, sê die Bybel. Die Romeine het 'n aandeel gehad in die voorbereiding van die evangelie. Die Grieke het ook 'n aandeel gehad in die voorbereiding van die evangelie, want het sou op skrif gestel word. Maar dan was daar 'n ander nasie, een nasie wat ons baie van in die Bybel lees. Dit is die volk Israel. En hierdie nasie word in die Bybel die volk van God genoem. En dis deur hierdie nasie dat die Heer Jesus Christus na die wêreld toe sou kom. Dit is deur hierdie volk dat God aan die wêreld 'n verlosser sou gee. Die volk Israel. En veral uit die stam van Juda. En later die Jode genoem. En die Nieuwe Testament in Johannes 4 sê, die saligmaker is die Jode. En so het die volk Israel vir die wêreld 'n saligmaker geskenk. Daar is drie nasies wat die Heere God gebruik het, toe die Heere Jesus Christus destijds op aarde gebore is. Die volk Israel, die Griekse volk met hulle taal, die Romeinse volk met hulle magtige wêreldheerskappy, en hulle infrastrukture en tye van vrede en paaie en skepe, wat die destijds bekende wêreld bereik het. So het het gebeur, dat hierdie evangelie boodskap nie net destijds die bekende, destijds bekende wêreld bereik het nie, maar deur die eeuwe heen gekom het, eeuw vir eeuw, en so tot in die jaar 2007, in hierdie 21ste eeuw, hierdie verligte tyd, hierdie postmoderne tyd, en ons praat vanmôre Afrikaans, en die evangelie is in die Afrikaanse taal, ons lees uit die Afrikaanse Bybel, en die evangelie is in die Afrikaanse Bybel, so dat die God van die hemel ook na die Afrikaners toe neerbuig, omdat hy die Afrikaners lief het in 2007, om die boodskap van die evangelie in Afrikaans ook vir die Afrikaners te bring in die suidpunt van Afrika. En ek wil graag vanmôre in die Afrikaanse taal aanhaal, een ander vers as uit die gedeelte wat ons saam gelees het, 1 Timoteus, hoofstuk 1 vers 15. En daar staan, dit is 'n betroubare woord, en werd om ten volle aangeneem te word. En ek wil nou maar vanmôre vir u sê, my vriende, jy kan die Bybel ten volle aanneem. Elke jota, elke titeltjie daarvan, elke komma, elke punt, elke woord, dit is werd om ten volle aangeneem te word. Dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is, skryf Paulus. En let op die laaste woordjie
is in die voortdurende teenwoordige tyd. Paulus sê, hy is die vernaamste van alle sondaars. Hy sê nie, hy was die vernaamste van alle sondaars nie. Nee, hy sê, hy is die vernaamste van alle sondaars. Dat Christus Jesus in die wereld gekom het, om sondaars te red, van wie ek, en ek kan maar my naam daar inskryf, en jy kan maar jou naam daar inskryf, die vernaamste is. Ek wil baie graag uit hierdie vers met u praat oor hierdie thema. Vyf redes waarom Jesus Christus na die wereld gekom het. Let op die tekst sê, dat Christus Jesus in die wereld gekom het. Waarom het Jesus Christus in die wereld gekom? Waarom herdenk ons vandag Kersfees? Waarom herdenk ons die geboortedag van Jesus? Waarom was het nodig dat Jesus na die wereld gekom het? Ter inleiding wil ek ook sê, vrienden, nog nooit, het daar een man op aarde gelewe, soos deur Jesus Christus nie, nooit voor hom nie, en nooit weer daarna nie. Hy word genoem deur geleerdes, die mees unieke mens van alle tye. En nog ander geleerdes skryf en sê, as Jesus Christus nooit gebore was nie, sou die ganse westerse beskawing ook nooit tot stand gekom het en nooit bestaan het nie. En ek wil jy my net hier aan dink, as die Heer Jesus Christus nie gekom het nie, sou daar nie een beskawing gewees het nie, selfs nie een westerse beskawing gewees het nie. Dr. James Kennedy, wat nou al oorlede is en in die hemel is, een befaamde theoloog, een hooggeleerde skryf, die volgende woorde, ek haal hom aan in Engels. Jesus Christ, the greatest man who ever lived, has changed virtually every aspect of human lives, and most people don't know it. 19 centuries have come and gone, and today he is the central figure of the human race. All the armies that ever marched, all the navies that ever sailed, all the parliaments that ever sat, all the kings that ever reigned, put together, have not affected the life of man on this earth such as that solitary life. Van al die machtige mense ooit, was daar niemand, geen regering, geen koning, wat hierdie wereld so affekteer het, soos deur Jesus Christus nie. As jy vandag een koerant kan koop, dan getuig daar die koerant se datum van die herdenking van die geboorte van deur Jesus Christus. As jy die radio vandag aanskakel, gaan jy hoor kersmuziek soos nog nooit tevore in die jaar nie. Want het gaan oor een persoon, Jesus Christus, die middelpunt van die ganse mensdom. Daar was nog nooit iemand soos hy nie. Dit was omdat Jesus Christus op aarde was, vriende, dat werelddele ontdek is. Bijvoorbeeld dat die Verenigde State as 'n land ontdek is. Dit was omdat die Heer Jesus Christus op aarde is, dat daar iets bestaan soos barmhartigheid, dat armes deur mense versorg word. Dit was omdat Jesus Christus op aarde is. Daarom is daar hoop aan behoeftes en armes. Is omdat die Heer Jesus Christus gebore is, dat daar skole gebou word, dat daar universiteite gebou word, dat daar hospitale gebou word. As het nie vir die Heer Jesus was nie, het die mensdom daar die dinge nie gehad nie. As het nie vir die Heer Jesus was nie, sou daar geen morele standaarde die wêreld ingedra word nie. Ja, dit was omdat Jesus op aarde was, dat daar geweldige ontwikkeling gekom het, in die medisyne, in die kunste, in die ekonomie, en in gesinswaardes. Dit was omdat hy op aarde was.
As jy die Heer Jesus Christus uit die systeem uithaal, my vriende, sal die mensdom in absolute chaos en wanorde verval. Drie van die wereldse grootste sekulêre tydskrifte, en hulle is al drie in die Verenigde Staten van Amerika, en ek noem hulle name, dit is Newsweek, US News, en World Report. Hierdie drie van die wereldse grootste tydskrifte, het op een datum, op diezelfde datum, sonder dat hulle vooraf geweet het van die ander eense planne, en daar die datum was op die 8ste April 1996, het al drie hierdie tydskrifte een voorblad artikel en een hoofartikel gedra, wat om een persoon gedraai het. En daar die persoon is Jesus Christus. En nou skryf geleerdes oor hierdie artikels, en hulle sê, dat nog nooit in die geskiedenis van die sekulêre media, en van sekulêre publikasies, was dit ooit so, dat drie van die wereldse grootste tydskrifte, sonder dat hulle daarvan weet, op diezelfde datum, precies diezelfde datum, voorblad en hoofartikels, oor precies diezelfde persoon dra, Jesus Christus. Ja, selfs in die sekulêre wereld word hy erken as die mees unieke mens van alle tye. Jesus Christus het in die wereld gekom. Ek wil vyf gedagtes met jou deel, vyf redes waarom die Heer Jesus Christus na die wereld gekom het. En die eerste gedagte is om die profesieë van die Bybel te vervul, om die oud-testamentiese profesieë te vervul. Nog iets wat die Bybel anders maak as enige van die ander wereldgodsdienstse boeke, is dat die Bybel profesieë bevat. En weet jy, die Oud Testament bevat profesieë, honderde, duisende profesieë. Maar profesieë net oor die Heer Jesus Christus, omtrent 330 profesieë net oor die Heer Jesus Christus. En hierdie profesieë is uitgespreek van omtrent 1450 jaar voor Christus, tot omtrent 450 jaar voor Christus. Oor een periode van bykans 1500 jaar, is daar meer as 330 profesieë oor die Heer Jesus, wat toe nog nie op aarde gebore is nie, uitgespreek en voorspellings gemaak, dat hy sou kom, en detail oor hom, oor hoe hy sou lewe, waar hy gebore sou word, hoe hy sou sterwe, is deur die Bybel voorspel. En toe die Heer Jesus op 0 uur in Bethlehem gebore is, het hy al hierdie oud-testamentiese profesieë vervul in hom. Vervul. En vriende, dis absoluut merkwaardig, en ek wil een paar van hierdie profesieë met u deel. En die heel eerste profesie in die Bybel, wat voorspel dat daar een Messias sal kom, een saligmaker sal kom, vind jy sommer in die boek van Moses, Genesis, die derde hoofdstuk, die 15e versie, dit staan bekend as die moederbelofte, en weet jy dat hierdie moederbelofte, die boek Genesis is geskrywe, 1400 jaar voordat Jesus op aarde gebore is, en daar staan in Genesis 3 vers 15, dat die Heere God vir die Satan, die slang en die vrou aanspreek en sê, ek sal vijandskap stel tussen jou, die slang, die Satan, en die vrou, dis Eva, tussen jou saad, die Satanse saad, en haar saad, die vrouse saad. Let op, hier word gepraat van die saad van die slang, maar daar word ook gepraat van die saad van die vrou. En let op, dis enkelvoud, dis nie saade nie, asof het op nasies en volker is nie, hier word van 'n enkel persoon gepraat, die saad. En Galasiërs hoofstuk 3 vers 16 sê, die saad is Christus. In Genesis 3 vers 15, 1400 jaar voordat Jesus op aarde gebore is, word daar gesê dat die saad van die vrou sal kom om die kop van die duivel, die slang, te verbrysel. En weet jy, toe die Here Jesus op aarde was, het hy in Johannes 5 vers 46 gesê, maar as julle Moses geglo het,
sou julle my glo, want hy het van my geskrywe. En hier sê Jesus, dat wat Moses geskryf het, was oor hom, in Genesis 3 vers 15. Jesus het gekom om profesieë te vervul. Maar jy weet omtrent 1000 voor Christus, is daar nog een profesie waarna ek wil verwijs. Dat was baie intussen, maar ek wil na hierdie een verwijs, Psalm 22. En weet jy, Psalm 22 is een van die geliefde psalms in die Bijbel. Dis uit hierdie psalms dat die meeste Nieuwe Testamentiese skrywers aanhaal. Waaroor gaan hierdie psalm? Wel, op merkwaardige detail vertel hierdie psalm ons van Christus. Hy vertel ons van Jesus, sy kruisdood, van sy sterwe aan 'n kruisdood. Hierdie psalm vertel ons 1000 jaar voordat Jesus gesterf het, oor hoe dat sy hande en sy voete deurboor sou word, oor hoe dat deur Jesus sy klere verdeel sou word, oor hoe dat die mense na hom sou kyk en hom spot. 1000 jaar. Weet jy, toe hierdie psalm geskryf is, was kruisiging nog nie eers iets wat plaasgevind het nie. Dit was 100 jaar voordat mense begin eers gekruisig is deur die Romeinse volk. Maar in die fijnste detail word daar vertel van hierdie saligmaker. En toe die Heer Jesus aan die kruis hang, vervul hy Psalm 22. En het jy geweet dat die eerste 5 verse van Psalm 22 is die Heer Jesus aangehaal terwyl hy op die kruis gehang het. Jesus het gekom om die profesieë van die Bybel te vervul. Maar ek verwys na ander profesie uit die profeet, uit die geskrifte van die profeet Jesaja, en het was 700 jaar voordat die Heer Jesus op aarde gebore is, uitgespreek. En is bekende profesie, Jesaja 7 vers 14, daarom sal die Heere self aan julle 'n teken gee. En hy sê, kyk, 'n maagd sal swanger word, en 'n seun baar, en hom Immanuel noem, wat beteken God met ons. 700 jaar voor die tyd vertel die profeet, dat 'n meisie wat 'n maagd is, swanger sal word. En toe die oorlosie 7 eeuwe aftik, verskyn hierdie teken in Israel, 'n meisie, 'n reine maagd, wat nooit by 'n man gekom het nie, word swanger bevind uit die Heilige Gees, 'n God bewerkte swangerskap, 'n goddelike saad wat in haar baarmoeder geplant word, op 'n mystieke wyse, 'n maagd word swanger en sy baar uiteindelik 'n kind. Sy noem hom Jesus, Immanuel, God met ons, 700 jaar, nadat die profesie uitgespreek is. Jesaja skryf ook in Jesaja 9 vers 5 en 6, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige vader, vredevors, tot vermeerdering van die heerskappy, tot vrede sonder einde, op die troon van Dawid, en oor sy koninkryk. En hier word gepraat van die kind wat gebore sal word 700 jaar voordat dit gebore word. Kind met 'n hoofletter K, 'n kind wat gebore sal word. Ondubbelsinnig uit die geslag van Dawid, uit die stam van Dawid. En Josef het ons vanmôre gelees, was ook uit die stam van Dawid. En in sy huis is daar 'n kind wat bekend staan as die voor- en nasate van Dawid. Jesus Christus. En ons lees, dat uiteindelik sê Jesaja, profeteer Jesaja, merkwaardige profesie, oor die kruisdood van hierdie kind, Jesus Christus, in Jesaja 53, vers 5 tot 7. Let op hoe secuur, 700 jaar voordat het gebeur,
Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede, is hy verbruisel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons het allemaal gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie sondige pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was. Hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat na die slagplek gelei word, soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders. Ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. 700 jaar voordat hierdie gebeure hom afgespeel het in Israel, voorspel die profeet. Ek wil graag na nog 'n profesie gaan, die keer van Daniel, en dit is uitgespreek 500 jaar voordat Jesus gebore is, Daniel 9 vers 25 tot 26, en nou word daar gepraat oor tydperke, en ek gaan nie op die detail hiervan in nie, maar luister. Nou moet jy weet en verstaan van die uitgang van die woord af om Jerusalem op te bou, tot op 'n gesalfde, die woord gesalfde met 'n hoofletter, tot op 'n gesalfde, 'n vors, vors met 'n hoofletter, is 7 sewetalle en 62 sewetalle lang. Laat my nou vir u sê, dit is 69 sewetalle, 'n sewetal is 7 jaar in die Bybel, ek kan het bewys, ek het nie nou die tyd nie, dis 483 jaar, op die 14e maart 445, het die woord uitgegaan dat Jerusalem moes opgebou word, en hierdie profesie sê, van dat die woord uitgegaan het dat Jerusalem moes opgebou word, tot op 'n gesalfde vors, is 69 negetalle, 483 jaar, as jy van die 14e maart, maart 445 voor Christus, 483 jaar aantel, dan kom jy by 'n datum ongeveer 6 April 32 na Christus. Die dag toe die Here Jesus Jerusalem binnenry op 'n eseltjie, en die hele stad in opskudding raak en skree, Hosanna, geseend is hy wat kom in die naam van die Here, die koning van Israel. Maar hierdie profesie sê, dit sal soveel sewetalle wees, tot op 'n gesalfde. Dit was precies daar dieselfde aantal jare, totdat Jesus in Israel verskyn het. Maar hierdie tekst sê verder, luister mooi, en na die 62 sewetalle, sal die gesalfde, hoofletter gesalfde, uitgeroei word. Hy sal doodgemaak word. En die lanke nadat Jesus in Jerusalem ingery het, en dit was die begin van sy lyding, is hy net buiten die mure van Jerusalem gekruisig en het gesterwe. Die profesie is in die fijnste detail vervul. 500 jaar voordat het gebeur het, is het alles voorspel. Sagaria 12 vers 10, ook 500 jaar voordat het gebeur het, en daar staan hierdie woorde, maar oor die huis van David en oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitstort die gees van genade en smeekinge, en hulle sal opsien na my, met die hoofletter my, hulle sal opsien na my vir wie hulle deurboor het. En hier word voorspel dat die gees van die Here ook oor die volk Israel uitgestort sal word. Dit is op Pinksterdag Handelinge 2 uitgestort, en 3000 mense het op daardie dag, toe Jesus al opgevaar het na die hemel, het hulle daardie dag tot hom bekeer, en het opgesien na hom vir wie wat vir hulle deurboor is. In die fijnste detail word hierdie gebeure voorspel. Die laaste profesie, 450 jaar voordat het gebeur het, Maleagi 4 vers 2, maar vir julle wat my naam vrees, sal die son van geregtigheid opgaan, en daar sal genesing onder sy vleels wees, en julle sal uittrek en huppel soos kalvers uit 'n stal. Ah, my vriende, die son van geregtigheid, 450 jaar nadat die laaste profeet in die Bybel, Maleagi, dit voorspel het, lees ons van hierdie Jesus, die son van geregtigheid, die lig van die wêreld, die waaragtige lig wat elke mens verlig. Weet u, keer op keer, ek het maar net 4 of 5 of 6 profesieë vir u genoem, daar is meer as 330 profesieë, het die Ou Testament voorspel, dat hierdie gesalfde, hierdie Messias, hierdie Immanuel, hierdie kind, hierdie saad van die vrou, sou kom.
En die Heer Jesus Christus het gekom. En toe hy kom, toe bevestig hy self, hy het dit in soveel woorde gesê, dat hy hierdie Messias is, dat hy hierdie koning is, dat hy hierdie Here van die Ou Testament waaroor voorspel is, dat hy dit is. En ons lees in Johannes 4 vers 25 en 26, en het was toe Jesus by die put van Samaria was en daar die vrou gekom het om water in die put te skep, dat die vrou vir die Here Jesus sê, luister mooi wat sê sy, ek weet dat die Messias kom. Hoe het hulle geweet die Messias kom? Die Ou Testament het oor die 330 keer voorspel. Sy sê, ek weet dat die Messias kom. Hy wat Christus genoem word, hoor hoe noem sy hom? Sy weet dat hy kom. Sy sê, en wanneer hy kom, sal hy ons alles verkondig. En Jesus antwoord en sê vir haar, dit is ek wat met jou spreek. En hier bevestig die Heer Jesus Christus dat hy die Messias is. Hy bevestig dit die eerste keer op aarde aan 'n heidense vrou, die vrou van Samaria, Samaritaanse vrou. Dit was die eerste keer dat die Heer Jesus openlik gesê het dat hy die Messias is, die Here wat sou kom. Maar weet jy, toe hulle hom verhoor daar die nag in Caiaphas se paleis, het Caiaphas die volgende woorde gesê. Weer stel die hoë priester om die vraag en sê vir hom, is u die Christus, die seun van die geseënde God? En Jesus sê, ek is. Dit was hy oor wie daar in die Ou Testament gepraat is. Van 1450 jaar tot 450 jaar voordat hy sou kom. En hy bevestig dat het hy sou wees. En dat het hy is, dat hy gekom het om hierdie profesie te vervul. Weet hy dat toe die Here Jesus op jou lijfberg staan en een rukkie voordat hy opvaar, spreek hy sy disciples toe in Lukas 23 vers 44 en hy sê, dit is die woord wat ek vir julle gespreek het toe ek nog saam met julle was, dat alles wat oor my geskrywe is, luister mooi, in oor my geskrywe is in die wet van Moses, die eerste vijf boeke, die Pentateug, die profete, al die profete van die Ou Testament, die psalms, op psalm 22, alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses, in die profete, en in die psalms, vervul moes word. So die Heer Jesus, duisende jare daarna gekom en het alles vervul. Weet u, daar is sommige skeptici wat dit wat ek nou vir u gesê het nie kan glo nie. Hulle sê maar, hoe kan al daardie profesieë so fyn en detail vervul word? Profesieë oor die kruisiging byvoorbeeld en al die ander profesieë. En sommige van die skeptici het gesê, nie, daar moet 'n kinkel in die kabel wees. Geen mens kan 1450 jaar vooruit voorspel, of 1000 jaar, of 500 jaar, of 450 jaar vooruit, alles so fyn en korrek voorspel nie. En hulle sê nie, die Ou Testament, die geskrifte met daardie voorspellings, is eers na dat Jesus op aarde geleef het, geskrywe. En so stelling getuig van onkunde, absolute onkunde. Want weet jy, die totale Nuwe Testament, die totale Ou Testament, is voltooi in die Hebreeuwse taal 250 jaar voordat Jesus op aarde gebore is. En toe is daar 'n vertaling van hierdie Ou Testamentiese Hebreeuwse tekst gemaak, 'n vertaling in die Griekse taal natuurlijk, en daar die vertaling is die Septuaginta genoem. En die Septuaginta is 247 jaar voordat Christus gebore is op aarde voltooi. Nee, alles precies soos geprofeteer voor die tyd geskrywe het net so waar geword. Dit dui op die goddelike inspirasie van die Bybel. Die Bybel sê, die hele skrif is deur God ingegee. Deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige manne van God gespreek. En Jesus Christus het gekom om hierdie profesieë te vervul, om daardeur te bevestig dat alle profesieë van die Bybel vervul sal word.
die wat nog niet vervuld is, zal nog vervuld worden. Dat die profetieën van die Bijbel waar is. God is wakker oor sy woord om dit te vervul. God doen wat hy sê, sou hy iets sê en dit nie doen nie, of spreek en dit nie waar maak nie. En dis die eerste rede waarom Jesus naar die wereld gekom het, want God maak waar wat hy sê. God doen wat hy sê. God is nie 'n leenaar soos mense kinders nie. God is die waarmaker van sy woord. Hierdie woord sê, daar kom 'n eindoordeel. Hierdie woord sê, die Heer Jesus gaan kom sigbaar op die wolke van die hemel, en die wereld gaan voor hom bewe, en dan sal hy hulle, wat die evangelie gehoorsaam is, uit genade hemel toeneem, maar hulle, wat die evangelie nie gehoorsaam is nie, sal hy in die poel van vuur werp. Dis die Bijbel wat het sê. Maar die tweede rede waarom Jesus in die wereld gekom het, is om ons te red van sonde. En hierdie vers 1 Timoteus 1 vers 15, sê dit ronduit, prontuit. Hy sê, dit is een betrouwbare woord en werd om ten volle aangeneem te word. Dat Jesus Christus in die wereld gekom het, om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. O, my vrienden, die feit, dat jy vanmorgen hier sit, Kersdag 2007, getuig daarvan dat die Heere God ook in jou belang stel en in my. Want ons is sondaars. Die woord sê, daar is niemand wat sonder sonde is. Die woord sê, as iemand sê dat hy sonder sonde is, is hy 'n leenaar. En die waarheid is nie in hom nie. Ja, die Bijbel sê, allemaal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God. Maar omdat God die mensdom lief het, het hy Jesus gestuur. En so is daar die engel aan Jozef, die vader van Jesus, gesê, jy moet hom Jesus noem, want het is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. So is door Johannes die Doper gesê, Johannes 1 vers 29, daar is die lam, hoofletter L, die lam van God, wat die sonde van die wereld wegneem. So het die groot theoloog van die Bijbel Paulus geskrywe, Efesiërs 1 vers 7, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van ons sondes, na die rijkdom van sy genade. So het Jesus het self gesê in Johannes, in Lukas 19 vers 10, die seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verloor is. Weet jy, die mensdom het 'n groot probleem, is 'n sonde probleem. En sonde openbaar om in ons dag, in geweld, mishandeling, moord, verkrachting, diefstal, leuns, bedrog, overspel, hoerery, sonde openbaar om, die mens het 'n probleem, 'n sonde probleem. Maar, omdat God die mens lief het, wou hom nie in hierdie probleem los nie, hy wou vir hom kom aanbied, verlossing. Jesus het 'n verlossing bewerk. Een mens kan van sonde verlos word, vriende. In hom met ons die verlossing staan daar. Jy weet, die mense praat vandag net van vergifnis. Net van vergifnis. Ja, dit is een groot waarheid. God kan jou vergewe. En hy wil al jou sondes vergewe. Maar daar is iets meer as net vergifnis. En het is verlossing. En jy wat met die kettings van sonde gebind is. En vanmorgen hier in hierdie Kersdienst sit, vir jou het Jesus gekom, om jou van sonde te verlos. Jy hoef nie, my vriend, 'n slaaf van die sonde en van die duivel te wees nie. Jy kan vergifnis kry en verlossing kry, die Heer Jesus het gekom, om jou te verlos. 'N derde rede waarom Jesus gekom het, is om God die Vader aan ons te toon. Om God aan ons te toon. Jy moet mooi hoor wat ek nou sê, vriende. Ek weeg hierdie woorde. Kersfees gaan eintlik nie oor Jesus nie. Want toe die Heer Jesus na hierdie wêreld gekom het, het hy gekom om 'n ander persoon aan die wêreld te toon. God aan ons kom openbaar in 'n menslike lichaam, in die lichaam van Jesus Christus. In 1 Timoteus 3 vers 16 staan daar, en onteenseglik,
Die verborgenheid van die godsaligheid is groot. God is geopenbaar in die vlees. Is gerechtvaardig in die geest, het verskyn aan engelen, is verkondig onder die heidene, is geglo in die wereld, is opgeneem in die heerlijkheid. God is geopenbaar in die vlees. En toen een van die disciples, zijn naam was Philippus, naar die Here Jezus toe kom en vir hom vra, Johannes 14 vers 8 en 9, Here, toon ons die Vader, en dit is voor ons genoeg. Toe antwoord die Here Jezus, en hy sê, ek is so lang al by julle, Philippus, en het jy my nie geken nie? Want hy wat my gesien het, het my Vader gesien. Dit was God geopenbaar in die vlees. Jezus is naar die wereld gekomen om God aan ons te komen openbaar. En ik wil voor jou vandaag zeggen: als jij God, die Vader, beter wil leer ken, kijk naar Jezus. Want hij is die beeld van die onzienlijke God. Hij is die afdruksel van zijn wezen. En als die Bijbel voor jou en mij tot heiligheid roept, tot Godse heiligheid roep, en ek het al mense gesê, dominee, God is in die hemel, ek is op die aarde, hoe kan ek die standaard van heiligheid wat God het, hier op die aarde, naasteef en uitleef, ek weet nie eens hoe lyk hy heiligheid nie, dan sê ek net my vriend luister, Jesus het die heiligheid van God, wat in die hemel, voor die hemel leerskare tentoongestel is, uit die hemel neergebring, en God het sy heilige, rein, liefdevolle, rechtvaardige karakter, naar die aarde toe gebring, binnen in een mense lichaam. En hij het op hierdie stowwerige aarde geloop soos ek en jy. Hy het tussen mense geloop. Hy is bespot. Op hom is gespuug. Hy is met die vuis geslaan. Daar is teen hom gepraat. Maar hy het die heiligheid van God op aarde kom openbaar. Hy is verraai. Hy is verloon. Hy is uitgemaak as 'n wynsuiper en 'n leenaar. Maar hy het die heiligheid van God op aarde kom openbaar. My vriend, kyk na Jesus en jy weet wat is hy. Heiligheid. Hy, toe hy uitgeskel is, het hy nie terug uitgeskel nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedruig nie. Die heiligheid van God. Johannes 14 vers 7, as jy my geken het, Philippus, sou jy my Vader ook geken het. Iemand het eendag gesê, ek hou baie van Jesus, maar ek hou nie baie van God nie. Want God wordt voorgesteld als hierdie God van straf en oordeel. Maar Jezus als liefde. Met vriend, daar kan geen groter mistasting wees. Nie. Daar is niet een verschil tussen Jezus en God. Nie. Soos wat Jezus liefde is, soos God liefde. En soos wat God heilig en rechtvaardig is, soos Jezus heilig en rechtvaardig. Ja, jy kan God lief hê, want jy sien hom in die persoon van Jesus Christus. Kyk in die bladsye van jou Bybel, lees jou evangelies, lees jou Nuwe Testament, en jy sien die beeld van die Here Jesus. Kyk soos deur 'n spieël en 'n raaisel, sien hierdie wonderlike waarhede, sodat jy en ek dit ook kan uitleef, om God aan ons te toon. Maar daar is 'n vierde voorlaaste rede, om medelee met ons te kom betoon. Jezus het naar die wereld gekom, om medelee met ons te kom betoon. En hier die woord medelee, daarbij wil ik zeggen, hij het begrip voor ons kom openbaar. Hij het in precies diezelfde omstandigheden kom leven, waarin ek en jy leven, zodat hij ons kan helpen. En ik wil graag Hebreeërs 4 vers 15 en 16 voor u voorhou daar staan. Want ons het 'n hoë priester, hier word na Jesus verwys, wat nie met ons, hy sê ons het nie 'n hoë priester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Jesus is ons hoë priester, hy kan met ons swakhede medelee. En dan sê die vers, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan om barmhartigheid te verkry en genade te vind om op die regte tyd gehelp te word. Die Here Jesus in alle opsigte getoets,
versoek, beproef, die Bijbel sê, net soos ons. En als jy maar die groot theoloog hieroor lees en die geleerde mense wat hieroor skrywe, en ek glo godsmanne wat hieroor skrywe, dan sê hulle, elke denkbare versoeking, wat enige mens op aarde kan deurmaak, moes Jesus Christus ook deurmaak. In alle opsigte versoek net soos ons. Daarom kan hy medelee hê met ons. Die Heer Jesus weet wat jy deurgaan. Die Heer Jesus weet wat stryd jy het. En wat beproeving en wat toets en wat versoekings daar oor jou kom. In Hebreërs 2 vers 17 sê, daarom moes hy in alle opsigte aan die broeders gelijk word, sodat hy barmhartigheid, een barmhartige en een getrouwe hoëpriester kon wees, want doordat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. En Paulus skryf weer eens 1 Korintiërs 10 vers 13, geen versoeking het julle aangegryp behalwe een menslike nie, maar God is getrouw wat nie sal toelaat dat julle boe julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkomst gee, sodat julle dit sal kan verdra. Ek wil vanmorgen vir iemand in hierdie gehoor sê, iemand wat deur geweldige beproeving gaan, ek weet nie wie jy is nie, jy weet, iemand wat onder beproeving lei, iemand wat onder druk, onder toetsen lei, iemand wat onder versoeking staan. Ons het een hoë priester wat met jou medelee het, wat deurgegaan het, wat jy deurgaan, en daarom kan hy medelee betoon. Maar wat in daardie omstandighede toe hy dieselfde en groter beproevings gedra het as jy, oorwin het, en daarom kan hy vir jou die oorwinning gee. En sê hy in sy woord, hy ken die kracht en die toetse en die graad van beproeving en vervolging, en hy sal nie toelaat dat jy bo jou krachte beproef of versoek word nie, maar hy sal saam as die versoeking kom ook die uitkomst gee, sodat jy dit sal kan verdra. En ek wil vanmorgen vir jou vraag, terwyl jy hier sit, stel jou geloof in die opgestane levende heiland. Vraag in geloof vir hom, Heere, help my in hierdie beproeving. Help my in hierdie toetse. Help my in hierdie leiding wat ek deurgaan. U verstaan, Heere, U het medelee met my. Help my, dat ek nie sal toegee aan hierdie beproeving, aan hierdie versoeking, daaronder sal swig of daaronder sal knak nie. En hy het medelee. Om medelee aan ons te kom betoon, daarom het Jesus na hierdie wereld gekom. Maar die laaste wat ek noem, die vijfde, om ons hoop op die hemel te gee, die Heere Jesus Christus het na die wereld toe gekom, om die hemel deur vir jou oop te maak. Weet jy vrienden, eindelijk verdien niemand van ons om in die hemel ooit te kom nie. Niemand nie. Ek sê, niemand nie. Want die Bijbel sê die hemel is een heilige plek en daar is nie sonde nie. En die mense, sondige wesens, hulle is onheilig, hulle is sonde. En die Bijbel sê, daarin sal nie inkom iets wat verontreinig of gruwelikheid of leens doen. En vriende, weet jy, as ons net daar die vers, Openbaring 22, ek dink is die 17e Openbaring, ek is nie seker van die vers nie, as jy net daar die vers neem, sou niemand van ons in die hemel kom nie. Maar hier kom een man wat vir ons hoop gee op die hemel, wat die hemel deur vir ons kom oopmaak. Luister na die goue tekst in die Nieuwe Testament, Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beërwe. Daar is hoop vir jou, daar is hoop vir my, dat as ons in Jesus glo, en ons bedoel saligmakend in Jesus glo, dit beteken, daar die geloof is een werkwoord, jy moet een actie openbaar, jy moet die Heere Jesus vraag om jou sonde te vergewe, jy moet vraag dat hy in jou hart kom woon, jy moet hom innooi, jy moet breek met sonde, hy sal jou help, hy sal jou vergewe, jou verlos. Daar die geloof is een actie, dit is een daad. Hy wat in Christus glo,
het die ewige lewe. Luister mooi wat sê Titus 3 vers 7. Sodat ons geregverdig deur sy genade erfgename word ooreenkomstig die hoop van die ewige lewe. My vriende, daar is hoop op die ewige lewe. Wanneer ons deur sy genade geregverdig word, vergewe word, wanneer ons ons sonde bely en breek en ons tot die Here bekeer. Dat ons deur sy genade geregverdig word. En daar is hoop op die ewige lewe. Die laaste vers wat ek aanhaal. Ja, nie die laaste een nie, ek gaan nog twee daarna aanhaal. Is 1 Johannes 5 vers 12 en 13. Hy wat die Seun het, die persoon wat Jesus in sy hart het. Hy wat die Seun het, het die ewige lewe. Wie die Seun van God nie het nie, het nie die ewige lewe nie. Dit het ek geskrywe vers 13, dat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Nie dat julle maar kan hoop so, of dink so, of meen so, of eendag maar sal wag en sien so. Nee, so dat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Jy kan in hierdie lewe weet, jy kan vanmôre weet. Wanneer Jesus nog buiten jou hart staan, het jy nie die ewige lewe nie. Wanneer hy al binnen jou lewe is, het jy die ewige lewe. Dis wat in Johannes 5 vers 12 sê. En wie weet, vanmôre is die Heer Jesus dalk nog ook hier, soos wat hy in Bethlehem was, in die baarmoeder van Maria, sonder dat daar vir hom plek was in enige herberg. En hier is dalk nog mense wat sê, dominee, nee, ek kom maar kerk toe, want dit is kersfeest, ander dag kom ek nooit kerk toe, maar omdat het nou kersfeest is, sal ek maar kom, ja. Ek is nie eindelijk hier omdat ek die Heer Jesus lief is nie, en hy staan nog buiten my hart. Maar as jy die Heer Jesus in jou hart innooi, dan ontvang jy ewige lewe. Sal jy nie dit doen nie? Jy weet, die apostel Paulus het wonderlike geskrifte geskrywe. God het aan hom die theologie geopenbaar, soos aan baie min mense. En Paulus sê, hy het die roeping van God ontvang. In Handelinge 26 vers 18. Hy sê, om die evangelie na die heidene te neem. En dan sê hy die woorde, om hulle oë te open. Om hulle uit die duisternis tot die lig te bekeer. Van die mag van Satan tot God. Sodat hulle deur die geloof in Christus vergifnis van sondes en 'n erfdeel onder die heiliges kan ontvang. Vir my is daar die vers die evangelie in een teks. Jy kan 'n erfporsie in die goudstad hê. Jy kan 'n huis in die hemel bekom, gratis. Klaar betaal. Hy het gekom om ons hoop op die hemel te gee. Dit is 'n betroubare woord. En werd om ten volle aangeneem te word, dat Jesus Christus in die wêreld gekom het, om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Mag die Heere hierdie woord op Kersdag 2007 aan jou hart seën. Mag die Heere jou insig gee daarin. Mag die Heilige Gees hierdie woord in jou hart lewend hou, as jy vandag die Christusfees vier. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, ons wil dankie sê, dat God sy Seun in die wêreld gestuur het, sodat ons meer kan verstaan oor die profesieë van die Bybel, die egtheid, die waarheid daarvan, sodat ons gered kan word uit ons sondes. Dankie Here dat U Jesus gestuur het om God die Vader aan ons te openbaar. Dankie Here Jesus dat U ons hemelse hoëpriester geword het en dat U in elke opsig versoek is net soos ons, om medelee met ons te hê en om ons te help. Dankie vir die hoop op die ewige lewe. Dankie vir die werklikheid van die hiernamaals en vir 'n erfporsie in 'n goudstad. Ons sê dankie in Jesus naam. Amen.